Welkom by die Weersentrum. Die afsnijlaag wat die naweek ontwikkel het oor Suid-Afrika het baie vinnig oor die land beweeg en ons sien die kloksgewyse rotasie in die wolke. Sit nou al reeds hier oor KwaZulu-Natal en het vir ons 'n paar donderbuie en reën gebring weer deur die omgewing. Vanmôre het ons 'n droë dag oor die sentrale en oostelike gedeeltes, wel so 'n bietjie mis môreoggend hier op die Hoëveld van Mpumalanga, ook gedeeltes van KwaZulu-Natal en dan kom daar 'n koue front laat môre oor die westelike gedeeltes. Nou, ons kry reeds die sterk wind, noordweste wind hier oor die Noord-Kaap en Wes-Kaap en die reën word dan eers verwag môre aand. KwaZulu-Natal is droog môre, temperatuur tussen 20 en 25 grade Celsius. Ons kan dan 'n bietjie van die mis kry daar rondom Ladysmith en Newcastle. Hier vir die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap het ons ook 'n droë dag, Queenstown 22, maar 'n bietjie warmer teen die kus. En dit is dan daardie noordweste wind wat ons sien, maar die temperatuur so 'n bietjie hoër. Maar kyk daar vir Port Elizabeth op 26 en George 25. Die Wes-Kaap kry reën, maar dit is eers laat môre. So dit begin by Kaapstad, versprei daar in die rigting van Worcester en Robertson. 'n Lange baan wat 'n maksimum van 20 bereik. Vir die Noord-Kaap, die reën vir Alexanderbaai en Springbok ook laat môre, dan is dit net gedeeltelik bewolk met sonnige toestande oor die oostelike en noordelike gedeeltes. In die Vrystaat verwag ons geen wolke nie. Bloemfontein is 19, Bethlehem 18, Noordwes ook 'n sonnige dag. Die temperatuur is bo 20 grade Celsius reg deur die provinsie. Vir Limpopo, 'n aangename dag in die Laagveld waar ons net so bo die middel 20s is. Polokwane bereik 20, Tzaneen 22 grade Celsius. En dan vir Mpumalanga het ons bietjie mis, moontlik môreoggend op die Hoëveld. Is 'n koel dag in Bombela wat 22 grade Celsius bereik, Secunda 20, so ook vir Johannesburg wat 20 bereik en dan Pretoria 22 en Vereniging 21. Nou dis 'n warm dag oor die suidelike gedeeltes van Namibië waar ons plek meer as 30 raak en dan wind ook 'n maksimum van 26. Is koel teen die Weskus met lae wolke en hier oor die noordelike gedeeltes is ons ook bo 30 in plekke. Oshakati natuurlik die warmste op 33. Die wind taamlik sterk noordwes hier oor die Noord-Kaap, Sutherland 35, De Aar 25 km/h. Woensdag versprei die reën tot by Durban. Ons sien ook die reën hier in die binneland van die Oos-Kaap, terwyl dit sonnig en droog bly in die noordelike gedeeltes van die land. Donderdag geen reën oor Suid-Afrika nie en sien vir Kaapstad 'n maksimum van 17. Dit is al van my af. Totsiens.